Soms is het donker in ons levens. Niemand sien dit nie. Niemand weet daarvan nie. Omdat ons dit vir hulle wegsteek. Dit terwyl ons van binnen stukkie vir stukkie doodgaan. Dit is dan dat ons moet onthou dat dit die koudste en die donkerste is net voor sonsopkoms. Net voordat ons die deurbraak beleef. Is dit waar jy vandag is? Die rooi op die horizon hou die belofte in dat die son wel sal deurbreek. En wanneer dit gebeur, wanneer ons deurbraak kry, weet ons dat God die heeltyd by ons was. Dit is oggendrooi. Dis oggendrooi. Dis oggendrooi. Geloof, inspirasie en hoop. En natuurlik humor en vermaak. Kom help ons om drome waar te maak. Om die nood op die Kaapse Skiereiland te verlig. Word geïnspireerd en bly op hoogte van sake. Begin jou dag reg. En kom lag saam met ons. Oggendrooi. Nuwe hoop met elke môre.